Maar hoe dit ook al sê. Maar net nou het jy gesê waar die skaamheid vandaan gekom. Omdat ek agter die dromme gesit het. So ek het nie 'n groot sosiale lewe gehad as hoërskool nie, want ek het Vrydag en Saterdagaande dromme gespeel. Maar hier kom nou 'n ding wat verskriklik groot is. Dit het ons nie eers eintlik voorberei vir Seven Laan. 20 jaar later. Jy kon nie na 'n mall of 'n bioskoop toe gaan of enigiets nie, want jy word of apteek toe selfs. En ons is gemaak. Ons moes hardloop na die Arthur Seat Hotel toe 8 uur 9 uur die aand. Soos wit mense ons begin. Dit was vir ook nie snork nie. Selfs het gebeur op Grahamsstad toe ek en hy inboek. Ons was in die foyer gemaak, want daar was 'n toergroep van mense daar. Ons sommer ingesluit in die toergroep. En net vir julle hier, daar's Spike. En ek weet met Peach ook. Hy kry royalties vir sy musiek. Maar die pa wat vir 55 jaar vir hierdie werk niks nie. Ons kon nou veel makliker lewe nou lyk.